is 'n klein cobra. Uitdruk. Hij is nog gezond, maar hij is baie jong. En dan heb ik in hier uit. Maar kijk my mooi baadjie van besoek ook weer. En uit de kappie. Ja, is een Kaapse cobra. Kaapse cobra barbecue. Gelukkig het ek waterdigte safety boots aan. Ja, dit is nog 'n baby, maar hy is net so giftig soos die maandevaar. Tenminste is hy heel en hy is nog mooi. Ander mense slaat net dood al wat voorkom. Ja, hy hele Stellenbosch is gesnoei. Al die paaie is oral afgesny. Kom nog van Stellenbosch af.